Ja, dis 'n baie groot ramp wat Nieu-Seeland getref het, en spesifiek Canterbury en Christchurch, wat baie na aan ons is, want ons het al dikwels daar getoer en ons ken daai stad goed. Was by daai plekke wat ineengestort het, daai mooi kathedraaltjie en goed. Van die plekke waar ons uitgeëet het in die aand is ook weg. Ek hoor daar is een van die Crusaders spelers ook dood, nie huidig dalk of voor na voorryman. En dan is daar weet, so daar is reeds briewe gestuur van Vrystaat af om ons simpatie te betoon en hulp aan te bied waar ons kan. Ek verneem ook die wedstryd van Saterdag is afgestel en dat die twee spanne 2 punte elk gaan kry. So dit is 'n hengse ramp vir Nieu-Seeland op die vooraand van die Wêreldbeker, en SA Rugby en al die unies in Suid-Afrika het reeds hulle simpatieke boodskappe deurgestuur en steun gegee waar hulle kan, jy weet. So dis 'n ding wat ons almal baie diep raak. Ons moet waarskynlik oorweeg, Piet, om, en ek weet nie hoe gaan die wedstryd begin, met 'n mate van erkenning of ek weet nie, ons moet praat daaroor. Miskien net 'n aankondiging om te sê, jy weet. Maar daar's groot simpatie en is baie na nou, want ons ken daai stad goed.